Ek is Brennan Piper. Ek het al geleer dat inspirasie kom soms uit onverwagse plekke. Ek stap al 'n paar jaar met woorde en gevoelens in my kop rond, maar kon dit nog nooit lekker vasvat nie. Ek is onlangs terug in die Vrystaat en enigiets wat in die Vrystaat gebeur is avontuur. En skielik, sonder dat ek dit verwag het, kry daai woorde vasdrap plek in my hart. Hierdie is 'n paar van daai liedjies, geïnspireer deur baie spesiale mense in 'n baie spesiale plek.